Dit breek my hart wanneer ek kyk op die SPCA se webtuiste en ek sien hoe mense diere mishandel, hoe hulle seer kry. Nou ek weet nie van jou nie, maar as ek in die oggende my kindertjies wakker het en almal is aangetrek, dan sê ek, onthou, julle moet help, ons moet die diere kos gee. En dan sê ek, onthou, die voeltjies moet nuwe kossies en water kry. Maak seker die honde het kos en water. Maak seker jou visie het al kossies gehad, Nicolas. En vanoggend is my kind soveel slimmer as ek en hy probeer hierdie mamma vang met 'n strikvraag en hy sê, hoorie mamma, waar staan daar in die Bybel dat ons vir die diere moet sorg? En ek sê vir hom, Nicolas, jy sal verbaas wees. Nie net in die begin toe God die skepping gemaak het nie, maar daar's ook 'n baie mooi vers in die Bybel. En hierdie vers vind jy in Spreuke 12 vers 10. Die regverdige sorg goed vir sy diere, maar die goddeloses is wreed. Diere het ook behoeftes en God het daai verantwoordelikheid vir my en jou gegee. Om geen nie om of dit jou honde, jou voëls, jou visse of wilde diere is nie, altyd regverdig te wees en nie wreed te wees nie. En dis 'n fyn lyn, want ek dink ons voel partykeer, ja, maar ek moet vir myself sorg, maar onthou net, die Here het gesê hy sorg vir die mossies, net so sorg hy vir my en jou. Ek en jy weet die Here se hand is in ons lewe, maar die minste wat ons kan doen is om die verantwoordelikheid op te neem om na die diere om te sien. So mag jy vandag, wanneer jy jou hond sien en jou hond voer, ekstra liefde gee, ekstra saggies werk met jou voëls, omgee oor die wilde voëls, die wilde diere. Wanneer jy 'n skilpad sien, sal jy besef, maar voordat enige iemand hom neem, kry hom eerder by die regte plek uit. Ek hoop regtig dat jy 'n geseënde dag het en dat jy tot seën sal wees vir die mense en die diere in jou lewe. Onthou, Spreuke 12 vers 10.